Praat met jou oor om die Vader te sien. Kan ons God die Vader sien? Hoe sien ons hom? En hoe word God die Vader sigbaar vir ons? Nou kom ons lees Johannes hoofstuk 14 vanaf vers 7 tot 14. Jesus praat en hy sê, as julle my leer ken het, sal julle ook my Vader ken. En van nou af ken julle hom en het hom reeds gesien. Filippus sê toe vir hom, Here, wys ons die Vader en dit is vir ons genoeg. Jesus sê vir hom, ek is al so 'n lang tyd by julle en het jy my nie leer ken nie, Filippus? Wie my gesien het, het die Vader gesien. Waarom sê jy dan, wys ons die Vader? Glo jy dan nie dat ek in die Vader is en die Vader in my nie? Die woorde wat ek vir julle sê, sê ek nie uit myself nie, maar dit is die Vader wat in my bly en sy werke doen. Glo my dat ek in die Vader en die Vader in my is, of glo dan op grond van die werke self. Amen, amen, ek sê vir julle, wie in my glo, hy sal ook die werke doen wat ek doen, en hy sal groter dinge as dit doen, omdat ek na die Vader gaan. En wat julle in my naam vra, sal ek doen sodat die Vader deur die Seun verheerlik mag word. As julle my iets in my naam vra, sal ek dit doen. Net tot sover die Here seën hierdie woord en die oordenking daarvan in ons harte. Dit is die aand voor Jesus se kruisiging. En Jesus is besig om met sy disippels te praat. Hy is in gesprek met hulle. En wat doen Jesus? Hy berei hulle voor vir sy weggaan. Nou Jesus se weggaan gebeur in twee fases. Die eerste fase is sy weggaan om gekruisig te word. En nadat hy deur sy sterwe aan die kruis en sy opstanding uit die dood vir ons plek voorberei het in die huis van sy Vader, het Jesus weer na sy disippels toe gekom. So hy het weggegaan, hy is weg om gekruisig te word en hy het gesterf. Hy is deur die dood van hulle af weggeneem, maar hy het uit die dood uit opgestaan en hy het weer na sy disippels toe gekom. Die tweede fase is sy weggaan wanneer hy opvaar na die hemel toe en terugkeer na die Vader toe van waar hy gekom het. En dit is hierdie weggaan wat Jesus in gedagte het wanneer hy sy disippels voorberei. Hy berei hulle voor vir hierdie weggaan, sy terugkeer na die Vader toe, sodat wanneer hy weg is, sy disippels kan voortgaan met die werk waarmee hy begin het. Dis verskriklik belangrik vir Jesus om sy disippels voor te berei, sodat hulle kan voortgaan met die werk waarmee hy begin het. In hierdie gedeelte vra Filippus vir Jesus om iets te doen. Hy sê, Here, wys vir ons die Vader en ons sal daarmee tevrede wees. Dalk het Filippus iets in gedagte gehad soos God wat homself aan Moses openbaar het in die brandende doringbos, of toe die Here voor die oë van die hele Israel in 'n vuur op Sinaïberg neergedaal het. Filippus, en ek dink die ander disippels ook, wil bitter graag die Vader sien. Al kan hulle hom net een keer sien, dan sal dit vir hulle genoeg wees. Wat sê Jesus vir Filippus? Hoe antwoord hy hom? En ons kry sy antwoord in vers 9. Hy sê vir hom: Ek is al so 'n lang tyd by julle. En het jy my nie leer ken nie, Filippus? Dis ontsettend belangrik dat ons Jesus sal leer ken. Jy is al so lank 'n gelowige. Jy is al so lank iemand wat Sondag kerk toe gaan. En het jy my nie leer ken nie? Ons kan nie net kerk toe gaan nie. Ons kan nie net sê ons is gelowiges, ons is Christene nie. Ons moet Jesus leer ken, werklik leer ken. Eers wanneer ons Jesus leer ken, sal ons die Vader ken. Eers wanneer ons Jesus leer ken, sal ons weet hoe die Vader lyk. Jesus is nie net die weg na die Vader toe nie. Hy is ook die een in wie ons die Vader sien. In Johannes 1 vers 18 skryf Johannes en hy sê niemand het God nog ooit gesien nie. Luister mooi, niemand het God nog ooit gesien nie. Die unieke seun, self God, wat teen die bors van die Vader is, hy het hom, die Vader, bekend gemaak. Wat sê Johannes hier? Hy sê Jesus, self God, is teen die bors van die Vader. Hy's bitter naby aan die Vader. Hy's teen die bors van die Vader. En daarom is hy die een wat die Vader, die onsigbare God, aan ons bekend maak. En heel moontlik onthou Johannes hoe dat hy self tydens die laaste ete wat Jesus saam met sy disippels gehad het, Johannes self teen Jesus se bors geleun het. Ja, terwyl hulle eet, en jy kan dit gaan lees, het Johannes teen Jesus se bors geleun. Hy was die disipel wat die naaste aan Jesus was om daardie tafel, en daarom wou die ander disippels by hom weet waarvan Jesus praat. Net so is die Seun teen die bors van die Vader, bitter naby aan die Vader, en daarom is Jesus die een wat die Vader aan ons bekend maak. Kolossense 1 vers 15 sê, die Seun, dis Jesus, is die beeld van die onsigbare God. Ons kan God nie sien nie, maar sy Seun is sy beeld, sy ewebeeld. As ons die Seun sien, as ons die Seun ken, dan ken ons die Vader. Dan weet ons hoe die Vader lyk. Jy sal die Vader, God die Vader, nêrens duideliker sien as in sy Seun Jesus Christus nie. Jesus het die Vader aan ons kom openbaar. Hoor nou wat sê Jesus in vers 10, Johannes 14 vers 10. Hy sê in antwoord op Filippus se vraag: Glo jy dan nie dat ek in die Vader is en die Vader in my nie? Die woorde wat ek vir julle sê, sê ek nie uit myself nie, maar dit is die Vader wat in my bly en sy werke doen. Niks wat ek sê is uit myself nie. Al my woorde, die Grieks is rheimata, al my woorde, al die woorde wat uit my mond uitkom, is die woorde van die Vader. Niks wat ek doen is uit myself nie. Alles wat ek doen is die werke, die Griekse woordjie erga, is die werke van my Vader. So niks, sê Jesus, wat ek sê of doen is uit myself nie, maar dis die Vader wat in my woon en sy werke, erga, doen. Wat behels hierdie erga, hierdie werke van die Vader? Luister baie mooi. Hierdie woordjie, hierdie begrip erga, werke van die Vader, is alles omvattend. As ek dit vir jou so kan opsom, dit behels Jesus se hele optrede, sy ganse optrede in woord en in daad, sy hele optrede in woord en in daad. Met ander woorde, hoe Jesus praat, die manier waarop hy praat, sowel as die woorde wat uit sy mond uitkom, is die werke van die Vader. Alles wat die manier hoe Jesus leef, sy wyse van leef, en alles wat hy doen, is die werke van sy Vader. So dit behels Jesus se hele optrede in woord en in daad. Al sy rhemata, al sy erga, is die erga, die werke van die Vader. En daarom sien ons die Vader duidelik. Ons hoor die Vader duidelik en ons sien die optrede van die Vader duidelik in sy Seun Jesus Christus. Maar nou sê Jesus iets verstommend in vers 12. Hy sê: Amen, amen, ek sê vir julle, wie in my glo, hy sal ook die werke erga doen wat ek doen, en hy sal nog groter dinge as dit doen, omdat ek na die Vader gaan. Wat sê Jesus hier? Hy sê, ek, Jesus, doen die werke, die erga van die Vader. Ek doen die werke van die Vader, maar ek gaan weg. Ek keer terug na die Vader toe. En wanneer ek by die Vader is, sal julle, my disippels, voortgaan met die werke van die Vader. Julle sal dieselfde werke doen as wat ek doen, as julle in my glo, en julle sal selfs groter erga, groter dinge as dit doen. Met ander woorde, die werke van die Vader hou nie op met Jesus se weggaan, met sy terugkeer na die hemel toe nie. Die werke van die Vader gaan voort in die naam van Jesus en deur ons wat in Christus glo. As ons deur die hele evangelie van Johannes lees, dan kom hierdie woordjie erga hele paar keer voor. Die werke, erga, die werke van die Vader, kom 'n paar keer voor in Johannes, en as ons na die plekke kyk waar die woordjie gebruik word, dan begin ons 'n beeld kry van wat hierdie werke alles behels. En ek gaan vir jou net 4 punte uitlig, daar's waarskynlik meer. Maar jy moet weet dat die Vader in die eerste plek, die Vader is lief vir die Seun. Ek sê weer, die Vader is lief vir die Seun. As ek die werke van die Vader doen, sal ek ook die Seun Jesus lief hê, soos wat die Vader sy Seun liefhet. En ek bewys my liefde deur in die eerste plek te glo in Jesus Christus en te glo dat die Vader hom gestuur het. As ek nie glo met my hele lewe in Jesus Christus nie, is ek nie besig met die werke van die Vader nie. Tweedens, die werke van die Vader vloei vanuit waarheid en dit kan die toets van die lig deurstaan. Ons lees in Johannes 3 vers 21. Maar wie volgens die waarheid leef, kom na die lig, sodat sy dade, Griekse woordjie erga, bekend kan word dat hulle, sy dade, in God gedoen is. Dit gaan hier oor hoe ek leef. My lewe as 'n gelowige, iemand wat in Christus glo. My lewe vloei vanuit die waarheid en my lewe getuig van die waarheid en daarom is my lewe die waarheid. En omdat my lewe die waarheid is, is ek nie bang vir die lig nie. Mense wat verkeerde goed doen, verkeerde goed aanvang, onderduimse goed doen, wie se lewens nie reg is nie, is bang vir die lig. Hulle hou nie van die lig nie, hulle hou van die donkerte, want hulle wil die geknoeiery, dit wat hulle verkeerd doen, die goed wat hulle aanvang, wil hulle wegsteek. Hulle wil nie hê enige iemand moet dit sien nie. Maar ek en jy doen die werke van die Vader wanneer ons lewens uit die waarheid uit voortvloei, die waarheid is, en ek met my hele lewe in die lig kan leef. Volkome in die lig kan wees. Oop boek. Ek hoef niks weg te steek nie. Derdens, Jesus doen die werke van die Vader deur sy lewe vir ons aan die kruis af te lê. Johannes 5 vers 36 sê, die werke wat die Vader my, dis Jesus wat praat, die werke wat die Vader my gegee het om te voltooi. God die Vader het vir Jesus werke gegee wat hy moes voltooi. Hoe voltooi Jesus die werke van die Vader, wat die Here vir hom, wat die Vader vir hom gegee het om te doen terwyl hy hier op aarde was? Deur end uit te gaan en sy lewe vir ons aan die kruis af te lê. En hier kry ons te doen met die liefde van God, die selfopofferende liefde van God, wat sy lewe vir ons kan aflê. Ek kan nie sê ek doen die werke van die Vader as ek nie 'n mens van liefde is nie. Dis baie maklik om mense lief te hê wat vir jou lief is, wat van jou hou. Mense wat soos jy is. Maklik om sulke mense lief te hê. Enige iemand kan dit doen. Maar wanneer ek vir mense lief is wat niks van my hou nie, niks met my te doen wil hê nie, my haat of heeltemal anders is as wat ek is, dan doen ons die werke van die Vader. En dan vierdens, Jesus doen die werke van die Vader deur mense se lewens te herstel, te genees, vry te maak en lewe te bring waar daar dood is. Met ander woorde, al Jesus se genesings, elke keer wat hy 'n bose gees, 'n demoon uit iemand gedryf het, en al sy wonderwerke is die werke van die Vader. So as ons die werke van die Vader doen, in die eerste plek sal ons die Seun lief hê, soos wat die Vader die Seun liefhet. Ons lewens is die waarheid en ons leef in die lig. Ons het lief soos ons Vader liefhet, wat selfs ons vyande, Hulle wat anders is as ons, wat nie van ons hou nie, hulle ook lief te hê. En deur ons kom bevryding, genesing, herstel en lewe uit die dood na die mense toe rondom ons. Die werke van die Vader deur ons. Jesus het gesê: Amen, amen. Hy wat in my glo, die werke wat ek doen, die erga, die werke wat ek doen, sal hy ook doen en selfs groter dinge as dit. En dan sluit ek af met vers 13 en 14 waar Jesus sê: En wat julle in my naam vra, sal ek doen, sodat die Vader deur die Seun verheerlik mag word. As julle my iets in my naam vra, sal ek dit doen. Let asseblief op. Hy sê wat julle in my naam vra, en later as ons kyk in hierdie selfde Johannes 14, 15 en 16, sal Jesus vir ons sê dat van nou af sal julle nie vir my goed vra nie, maar julle sal die Vader self vra in my naam. As ons kyk na Jesus se lewe, dan sien ons dat hy baie naby aan die Vader geleef het. Dat hy dikwels nagte in gebed deurgebring het. En dit is vanuit sy nabyheid met die Vader wat hy die werke van die Vader gedoen het, wat sy hele lewe getuig het van sy Vader. Op dieselfde manier kan ek en jy in 'n noue verhouding met die Vader leef. In sy naam, in Jesus se naam, kan ons self met die Vader praat. En wanneer ons glo en ons vra in sy naam, sal Jesus self voortgaan om die werke van die Vader deur ons te doen. Mag dit vir jou en vir my so wees, dat die werke van die Vader deur ons sal voortgaan. Dit was so belangrik vir Jesus dat dit sal gebeur, dat sy Vader in die hemel verheerlik sal word deur ons lewens. Amen.